Baie welkom vanmôre op hierdie pragtige Sondag, sonskyndag. Baie welkom in die kerk, baie welkom in die naam van die Here. Ons is bly jy is hier. Het jy 'n goeie week gehad, 'n geseënde week? Ek vertrou dat almal van julle kan sê julle is geseënd in die naam van die Here. Dank die Here dat ons sy goedheid en sy guns belewe elke dag van ons lewe. Aan ons koning al die lof en die ere. Ons prys hom en ons aanbid hom. Baie welkom aan die elkeen. Ons gaan nou die diens aan die Here toewy, maar ons wil net noem eers in die week vir die afkondigings van die week. Vanaand begin die Sondag aand saamkom geleenthede. En ons kom vanaand saam dink ons het gepraat van dat dit 5 uur sal wees. Omdat die wintertyd aankom, dat ons nie om 6 uur by mekaar gaan kom nie, maar om 5 uur. En ons 'n besondere tyd ook verwag uit die hand van die Here met ons Sondag aand saamkom. En dan, ek herinner die kerkraad aan ons vergadering donderdag aand by die pastorie. Ek neem aan, Sonika, die sakelyste en die notules is daar agter. So die kerkraadsliede kan dit net agter kry daar op die toonbank. Al ons ouderlinge kry dit gerus daar donderdag aand ons vergadering. En dan die dames het, baie belangrik, Saterdag, volgende Saterdag is die manneontbyt. Manneontbyt is altyd 'n groot feesviering, is altyd 'n groot seën in die naam van die Here. Pastoor Johan Stein is vir baie van ons nie onbekend nie. Hy was al in die verlede hier by ons. Hy gaan Saterdagoggend, die manneontbyt is 9 uur en hy gaan dan saam met ons wees. En ons sien altyd uit na dit. Baie geestelike input en hy's altyd 'n groot blessing en die Here is teenwoordig elke keer as ons saamkom ook op daai wyse. En die dames is altyd voortreffelik in hulle voorbereiding vir ons eetgoed. So as die manne nog nie 'n kaartjie gekry het nie, op die toonbank daar, of by die toonbank gaan Meinhard gaan agterna, daar staan daar's ook 'n vorm wat jy naam kan invul en hy gaan 'n kaartjie vir gee. Al het jy nie geld hier nie, kan volgende Saterdagoggend betaal, maar hy sal daar wees. Meinhard, hy staan net op, laat hulle net sien wie's jy. Meinhard wat daar op die klank werk, gaan ook na die tyd net daar wees om dit reg te kry. Baie dankie. So dis ons afkondigings en Anita wil net iets noem van die dames se byeenkoms later. Ja, ek wil net noem, die einde van die maand, die 31ste het ons damesoggend, so moet dit asseblief nie misloop nie. Ek dink daar's 'n advertensiekoek in die blaadjie, jy kan ook registreer daar agter. Dit kos R70 en jy gaan leer hoe om 'n royal cookie te versier, en ons het 'n tema waar ons rondom ons gaan werk. So dit gaan vreeslik oulik wees, moet dit nie misloop nie. Dis 'n saam kuieroggend, so nooi 'n vriendin saam en dit beloop om 'n besondere oggend te wees. Ons het kaartjies, kry by my of skryf jou naam op, dan sal ons sorg dat jy 'n kaartjie kry. Daar sê, ons gaan net eers hierdie diens aan die Here opdra. En dan iets rondom, dis Moedersdag vandag, dis 'n groot dag en baie van ons families het na moeders toe gegaan of by moeders gaan kuier. Daar's baie van ons mense wat nie hier is nie, maar ons is baie bly vir al die moeders wat hier is. Maar ons wil net eers hierdie diens aan die Here opdra in gebed en die Here se seën bid op alles wat gaan gebeur. Ek gaan vra dat Sir Nico vir ons gaan bid, die Here se seën gaan vra. Ons wil ook vir hulle sê welkom terug. Hulle was so vinnig was hulle na die Victoria Valle toe gewees. Welkom terug daar uit Zimbabwe en Botswana en die Valle. Baie welkom terug. Kom ons dra hier die diens op aan die Here in gebed.
ons wil vanmôre dan vir al ons moeders sê baie geluk met Moedersdag en mag elke moeder die seën van die Here op u lewe ervaar in 'n dubbele mate. Moeders se verantwoordelikhede hou ook baie keer nie op as die kinders uit die huis uit is nie. Baie keer as die kinders uit die huis uit is, sê die moeders en die paas baie keer nog meer worries oor die kinders as wat hulle in die huis was. So baie dankie vir moeders wat so goed is vir die kinders. Moeders wat vir kinders bid. Hoeveel getuienisse is daar nie van kinders wat sê hulle is gered, hulle tot bekering gekom omdat die ma's nooit opgehou het om vir hulle te bid. So moeders, ons wil vir elkeen van u sê baie seën vir u. Dankie dat jy jou rol vervul met uitnemendheid as moeder. Dankie vir dit wat jy doen. Jou rol word baie keer nie raak gesien of erken nie en iets van gemaak nie, maar ons wil vir elkeen sê baie geluk met Moedersdag. En ons as mans en as paas wil vir ons vroue ook sê baie dankie dat julle fantastiese ma's en in baie gevalle oumas is vir kinders. Baie geluk aan ons moeders met Moedersdag. Kom ons gee vir ons moeders net 'n hande klap. Ons waardeer hulle. Wow, fantasties. Ons wil net hoor wie is die oudste moeder hier vandag. Miskien moet ons by 80 begin. Wie is 80 of ouer? Enige hande? 79? 78? 77? 76? Steek van hoog op dat ek kan sien. 75? Patrys, en sy verjaar vandag. Baie geluk met jou verjaarsdag, Patrys, mag die Here jou sommer ryklik seën. Jy gou vir my ietsie kom haal. Baie geluk, Patrys. Wow, dis nou baie special. Wow. So ons kan maar 'n bietjie ietsie anders doen vanoggend. Ek wil net vir julle ietsie lees. Daar's 'n legende oor die skepping van die eerste vrou. En hy sê nadat God die man gemaak het, wou hy vir hom 'n maat maak wat by hom pas. Hy neem toe die ronding van die maan, die soepelheid van die wingerddrag en die beweging van 'n grassaad, die slankheid van die riet en die skoonheid van blomme, die ligtheid van blare en die helderheid van die sonstrale, die trane van wolke en die vreesagtigheid van die hasie en die ydelheid van die pauw, die sagtheid van 'n voëlbors en die hardheid van 'n diamant, die soetheid van honing, die hitte van vuur en die koudheid van sneeu, die spraaksaamheid van 'n ekster en die lied van die nagtegaal en die getrouheid van 'n moeder leeu. Nadat hy al hierdie elemente gemeng het, het die skepper die vrou geskape en haar aan man gegee. Na 'n week kom die man terug en sê, Here, hierdie vrou wat U aan my gegee het, maak my lewe ongelukkig.
ongelukkig. Sy praat onophoudelik en pla my sodat ek geen rus kan kry. Ek kan dit nie langer met haar uithou. Sy moet die hele tyd al my aandag hê en partykeer verkoos sy my tyd. Sy is soms lui en huil oor elke nuwe dingetjie. Nee, ek het gekom om haar nie terug te gee, want ek kan nie langer met haar saamlewe nie. Dis goed so, sê die Skepper, en hy neem haar terug. Maar net na 'n week, toe kom die man weer. En hy sê, Here, hoorie so, my lewe is so leeg van dit ek die vrou aan nie teruggegee het. Ek dink gedurig aan haar, hoe sy gedans het en gesing het, en toe hoe sy na my so in die hoekie van haar hoof na my geloer het, en hoe sy met my gesels het en my styf teen haar aangedruk het. Dit was so mooi na haar te kyk, en sy is so sag om aan te raak. Ek hou so baie daarvan om haar te hoor lag. Ag, gee haar asseblief aan my terug. Maar 3 dae later, toe kom die man weer terug en sê, Here, ek weet nie, ek kan dit net nie verduidelik nie, maar na al my ondervindinge met hierdie vrou, het ek tot die gevolgtrekking gekom, dat sy meer moeilikheid as plesier verskaf. Ag, ek bid, weer terug, ek kan nie met haar saamlewe nie. Die Skepper antwoord, maar jy kan ook nie sonder haar lewe. En hy draai sy rug op die man en gaan voort met sy dag. Dan wil ek net sê, elke vrou is anders. En ek weet die meeste van ons maak vandag nog die manne met tye heel moedeloos. Maar sonder ons kan hulle ook. Kom ons staan op en ons bring lof en ere aan die koning van alle konings. Prys die Here. As jy nog nie die persoon langs jou agter jou gegroet het nie, groet hom en haar en wees welkom, wees tuis vanoggend in die naam van die koning. Dis sy krag en die myne nie. Amen. Hy sterk wanneer ek nie sterk is. Dis sy krag, nie myne nie, dis sy mag, nie myne nie, hy is sterk, wanneer ek nie sterk is nie, hy maak my voete stewig staan, al die plekke waar ek gaan, dis sy krag, wat my sterk maak waar ek gaan, met my God loop ek in 'n storm, spring ek oor 'n muur, met my God die saam my vyande, my oorleef elke uur, met my God aan my kant, is daar hoop vir elke dag, met my God. Met my God. Sing dit weer. Sy krag, nie myne nie, Kom ons sy sing 'n mag, bietjie. nie myne nie, hy is sterk, wanneer ek nie sterk is nie, hy maak my voete stewig staan, al die plekke waar ek gaan, dis sy krag, wat my sterk maak waar ek gaan, met my God loop ek in 'n storm, bring ek oor 'n muur,
soos 'n ribbok sal ek staan, op plekke wat onveilig lyk, en oral waar ek gaan, wil ek net in sy rigting kyk, soos 'n ribbok sal ek staan, op plekke wat onveilig lyk, en oral waar ek gaan, wil ek net in sy rigting kyk. Met my God loop ek 'n winterstorm, spring ek oor 'n muur, met my God is al my vyande uitgeleer elke uur, met my God aan my kant, is daar hoop vir elke dag, met my God. Met my God, Met my God. met my God, ek 'n winterstorm, spring ek oor 'n muur, met my God is al my vyande uitgeleer elke uur, met my God aan my kant, is daar hoop vir elke dag, met my God. Met my God, met my God. Amen. Jesus. Thank you, Lord. Ons moet saam hande klap vanoggend. Jy sien, hier's nie 'n drama nie. So ons het julle hulp nodig hier so boven. Wie kan die son onderhou? Daar's niemand soos hy. Amen. Amen. Wie kan die son onderhou? Wie kan die hemele bou? Wie kan met hom vergelyk? Daar's niemand soos hy. Wie kan die rooi see skei? Wie skep fonteine in die woestyn? Wie is vir ewig en altyd in beheer? Daar's niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. O Jahweh, daar's niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. O Jahweh, daar's niemand soos hy. Kan die son onderhou? Wie kan die hemele bou? Wie kan met hom vergelyk? Daar's niemand soos hy. Wie kan die rooi see skei? Wie skep fonteine in die woestyn? Wie is vir ewig en altyd in beheer? Daar's niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. O Jahweh, daar's niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. O Jahweh, daar's niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. O Jahweh, daar's niemand soos hy. Daar is niemand
hy. O Jahwe, daar's niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. O Jahwe, daar's niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. O Jahwe, daar's niemand soos hy. O Jahwe, daar's niemand soos hy. Halleluja, daar's niemand soos U, o Here. U is wonderbaar. U is verheerlik. Koning van die konings. U is wonderbaar. U is verwaardig. Halleluja, halleluja. Oh, we praise you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Praise you. Die volgende lied is The Blessing. Ons bid dit vir elke mama, vir elke persoon. The Lord bless you and keep you, make His face shine upon you and be gracious to you. Dis ons gebed vir elkeen vanmôre. Kom ons maak dit 'n gebed vir wie ook al jy voel om dit voor te bid en te sing vanmôre. Yes, dankie. Dan weet dit as U vanmôre hierdie seën van die Here oor iemand uitspreek, is dit nie sommer net iets klein nie. God is in staat om mense te seën op 'n wyse dat hulle lewe radikaal verander word. Dat dit sigbaar seën van God op daai mense se lewe is. En ons roep dit vanmôre uit oor mekaar ook. Oor U, en ons roep dit uit oor mekaar. Ons God is die een wat kan seën en wat wil seën. Halleluja. The Lord bless you and keep you, makes His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turns His face toward you and gives you peace. The Lord bless you and keep you, makes His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turns His face toward you and gives you peace. Amen. Amen. The Lord bless you and keep you, makes His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turns His face toward you and give you peace. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family and your children and their children and their children. May His favor be upon you and 1,000
family and your children and the children and the children. May His presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you, He is with you in the morning, in the evening, in your coming and your going, in your weeping and rejoicing. He is with you, He is for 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 you. Lord bless you and keep you, make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turns His face toward you and gives you peace. Sing Hosanna, Hosanna in die hoogste. Ons sing Hosanna, want die koning het gekom. Hy is hier vir ons. Ons sing Hosanna, want God het ingetree. Ons sing Hosanna, hy het sy lewe kom gee, hy is hier vir ons, die koning is hier, die koning is hier, Here Jesus, die is die koning van Sing halleluja, want God is op die troon. Sing halleluja.
die dood het verloor by die kruis van Jesus. Sing halleluja, want die lig het gekom. Sing halleluja, daar's lewe deur hom uitgekom. Vir jou en my, die koning is hier. Die koning is hier. Here Jesus is die koning van my lewe. Die koning is hier. Die koning is hier. Here Jesus is die koning van my hart. Die koning Is hier. Die koning is hier. Here Jesus is die koning van my lewe. Koning is hier. Die koning is hier. Here Jesus is die koning van my hart. Here Jesus is die koning van my hart. Here Jesus is die koning van my hart. Oh, halleluja. He is here, koning vir ewig.
is Here. U is Here. U is Here. U is Hallelujah, we praise you, Lord. Hallelujah, groot is u, o Here. Ons prys u, Here. Ons vereer u. Ons aanbid u, Koning Jesus. Dit is u, Here. Aanbiddelik is u koning van die konings. Here, u is wonderbaar. U is so lofwaardig en verhewe. Here, dit is so voorreg om u te kan aanbid. Dit is so voorreg om aanbidding aan u te kan bring sonder ophou, Here. Ja, Here, nooit wil ons ophou om u lof te besing nie, en nooit wil ons ophou om u te vereer nie, en danksegging en lofprysing en aanbidding aan u te bring nie, Here. U is altyd eerwaardig om dit te ontvang, en ons sal opspring van vreugde in die Here. Dankie dat ons kan verbly in u, o Here Koning. Dankie dat ons kan bly wees omdat u lewe. Here, omdat u op die troon is, omdat u regeer, Here. Dankie dat ons kan juig in die koning van alle konings wat oorwin het. Ja, Here, ons aanbid u, en ek dank u, Here, dat ons oorwin saam met u, dat ons oorwin, Here, vanweë u, dat ons triomfeer, Here, deur u krag, deur u salwende heerlikheid. Here Koning, u is wonderbaar, en daar's niemand soos u nie. Dankie vir u salwende heerlikheid, Here. Ons gee aan u die lof en die eer, Koning Jesus, ons prys u naam. Dankie, Here. Thank you, Lord. We praise you. We glorify you, Lord. Hallelujah. Yes, baie dankie, neem u sitplek. Dank die Here vir sy woord. Yes, al gaan ons deur wat ook al, ons word nie verslaan nie. Al trek ons swaar, daar's oorwinning in die naam van die koning van alle konings. Loof die Here. Ons dank die Here vir sy teenwoordigheid vanmôre weer. Is u bewus van die teenwoordigheid van die Here? Weet jy, dit gaan nie oor of die Here teenwoordig is nie.
Hy's hier. En ons dank hom dat hy hier is deur sy Gees. Dit gaan daaroor is ons, beleef ons dit, ervaar ons sy teenwoordigheid, sy Geeswerking, en mag jy dit net belewe al meer, versterking deur die Gees van God. Is u ook bly dat die Here die Heilige Gees uitgestort? Hy het die Heilige Gees vir ons gestuur, om ons te salf, om ons te vul, om ons te bekragtig, sodat ons hom kan ken, sodat ons sy wil kan ken vir ons lewe. Die Here het gesê, die Heilige Gees sal ons leer, en hy sal ons lei in die volle waarheid. En ons dank die Here dat hy sy Gees gegee het. Ons sal binnekort ook weer Pinkstertyd hê, en ons dank God dat ons Pinkster kan wees, sy Geeswerking kan beleef, geniet en ervaar, elke dag en elke oomblik van ons lewe. Ek wil met u vanmôre gesels oor die gedagte, die lewe van die kind van God as erfgenaam van God, en as erfgenaam saam met Christus. Weet jy dat jy 'n erfgenaam is van God? Erfgenaam saam met Christus. En ek wil begin met 'n gedeelte, bekende gedeelte, en dit gaan oor die verlore seun, en dan ook in besonder vanmôre oor sy broer. Nou, baie keer het ons al boodskappe gehoor oor die verlore seun, maar baie keer nie oor die broer wat by die huis gebly het nie. Maar ek wil net 'n paar verse voorhou uit daardie gedeelte, is Lukas 15 vanaf vers 17. Wil ek aan u voorhou. En hierdie is nou, ek het om tyd te spaar, ek die hele gedeelte nie gelees van die begin af nie, maar hierdie gaan oor die verlore seun. Maar hy het tot homself gekom en gesê, nadat hy alles verloor het, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood, en ek vergaan van die honger. Ek sal opstaan en na my vader gaan, en ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u, en ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie, maak my soos een van u diensknegte, of van u huurlinge. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan, en toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien, en innig jammer vir hom gevoel, en gehardloop, en hom omhels, en hom hartlik gesoen. En die seun sê vir hom, Vader, ek het gesondig teenoor die hemel en voor u, en ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie. Maar die vader sê vir sy diensknegte, bring die beste kleed en trek hom dit aan, en gee 'n ring vir sy hand en skoene vir sy voete. En bring die vetgemaakte kalf en slag dit, en laat ons eet en vrolik wees. Want hierdie seun van my was dood en het weer lewendig geword, en hy was verlore en hy's gevind, en hulle het begin vrolik word. En sy oudste seun was in die veld, en terwyl hy al nader na die huis kom, maak hy musiek en beurtsange. En hy roep een van die diensknegte na hom toe en vra wat dit beteken. En toe sê die vir hom, u broer het gekom en die vader het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond teruggekry het. En hy het kwaad geword en wou nie ingaan nie. Sy vader gaan toe uit en smeek hom, maar hy antwoord en sê vir sy vader, kyk, ek dien u so baie jaar, en ek het nooit u gebod oortree nie, en vir my het u nooit 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende vrolik kon wees. Maar toe hierdie seun van u kom met u goed, met hoere deurgebring, het u vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê hy vir hom, kind, jy's nog altyd by my, en al wat myne is joune. Ons moet tog vrolik en bly wees, want hierdie broer van jou was dood, en hy het weer lewendig geword, en was verlore, en is gevind. Baie belangrik, want ek dink ons is almal bewus daarvan, dat nie een van die gelykenisse wat die Here vertel het, was net 'n storie. Elke gelykenis wat die Here vertel het, ook hierdie een, gaan oor koninkrykswaarhede. Het gaan oor beginsels in die koninkryk van God. Dit gaan ook oor die openbaring van die hart van die Vader. Openbaring van die hart van ons God. En ons sien byvoorbeeld, hierdie seun het sy erfporsie gevra, en die vader het dit vir hom gegee, en hy het
alles deurgebring, alles verloor op die ou end en tussen varke beland. En iemand het een keer gesê, daar's mense wat vandag ook in so 'n situasie is en hulle is so al gewoond aan die varke dat hulle die varke by die naam ken. En hierdie ouetjie was daar, begeer om die pele van die varke te eet, maar hy moes 'n keuse maak, 'n keuse om terug te gaan na sy pa toe, 'n keuse om weer te kom op die plek waar hy was, wat hy alles verloor het. Hy moes weer terug gaan soontoe. En hy het besef dat sy pa se huurlinge of sy diensknegte het meer gehad wat vir hulle getel het as wat hy nou het. Hulle het was baie beter daaraan toe as wat hy daaraan toe was. En dis interessant dat hy neem homself voor om hierdie hele storie te vertel vir sy pa van hy is nie werd om sy seun genoem te word nie. Hy kan hom maar eerder soos een van sy diensknegte maak. En dat hy na sy pa toe kom, en is interessant dat die pa nog voordat hierdie seun enigiets kon sê, nog voordat hy sy storie kon begin vertel van ek is nie werd, nog voordat hy dit gedoen het, omhels die pa, soen hom en heet hom terug, baie welkom by die huis, die vreugde van die hart van God. En hy het toe daarna, het hy toe begin om hierdie storie te vertel van, ek is nie werd om u seun genoem te word nie, maar hy kry ook toe nie eers kans om die hele storie te vertel, nog voordat hy kon sê, maak my sommer soos een van u huurlinge of een van u diensknegte, sê die woord nog voordat hy dit kon sê, toe sê die pa, gee hy opdrag vir die diensknegte en die huurlinge, om 'n kalf voor te berei, om 'n ete voor te berei, en hy gee opdrag dat hy weer 'n ring aan sy vinger moet kry, wat beteken dat hy sy autoriteit, wat hy verloor het, sy autoriteit in die huis, dat hy weer dit terugkry, skoene aan die voete, 'n feeskleed, 'n kleed wat hy weer vir hom aantrek, om fees te vier, en 'n kleed wat praat van ook, dat hy herstel word in sy autoriteit, en dat hy alles weer terugkry, wat hy ontvang het. En net die eerste ding rondom dit, ek gaan meer na die ander seun toe, maar net die eerste ding rondom dit. Weet u, daar's baie mense wat op hierdie plek is van die verlore seun. Baie mense vandag wat dit wat hulle gehad het in die Here verloor het. Mense wat nie meer, wat seer gekry het, baie keer mense wat seer gekry het deur wat ander mense gedoen het. En ongelukkig het hulle toegelaat dat dit hulle oë van die Here afhou, en mense wat deur ander mense se verkeerde optrede by die huis gaan sit het, en wat verloor het die heerlikheid wat hulle in die Here gehad het. Ek dien die Here nou al hele klompie jaar, baie jare in bediening, en oor die jare is ek bewus van baie mense op hoeveel plekke wat nie meer is waar hulle was nie, wat nie meer die heerlikheid van die huis van die Vader beleef nie. En kind van God, in die eerste plek is daar op ons lewens 'n verantwoordelikheid om daardie verlore seuns wat hulle posisie wat hulle in Christus gehad het, nie meer het nie. Daardie verhouding met die Here is nie meer daar nie. Daar is in hierdie tyd plaas die Here op sy mense verantwoordelikheid om ook daardie ouens te gaan terugbring. Mense wat seer gekry het en baie keer nie bereid is om reg, of tot nou toe nie bereid was om reg te maak nie. Maar ek glo ons leef in die tyd waarin die Here ook mense herstel. Glo jy dat God mense herstel in hulle verhouding met hom? Waar die Here mense weer opnuut die kleed van geregtigheid, die woord sê dat ons is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Daai kleed van geregtigheid laat 'n mens in die regte verhouding weer met ons hemelse Pa staan, en dat 'n mens weer naby aan hom kan wees, dat die Here sulke mense herstel. En ek glo dat die Here mense salf in hierdie tyd en toerus om weer herstel te bring. Mag die Here elkeen wat hier is gebruik en ook 'n passie gee in die hart dat mense herstel sal word in hulle verhouding met die Here.
En selfs, ekskuus, ek wil net so bietjie water drink. Ek glo in hierdie tyd wil die Here salwing op mense plaas om ander weer terug te bring wat nie meer is waar hulle was nie. Kan ek vir u vra, is u bewus van mense wat nie meer is waar hulle was in hulle verhouding met die Here nie? Is daar van u wat bewus is van sulke mense? Ons kan dit nie net los, daar is 'n roeping wat die Here op mense plaas om dit te doen. En selfs as u vanmôre hier is en jy voel dalk jy is dalk nie waar jy was nie, daardie vreugde wat jy gehad het in die Here, dis nie meer wat dit was nie, daardie vreugde van hom naby aan hom te wees, om verhouding met hom te hê, om te hoor hoe hy met jou praat, om te beleef dat hy jou lei deur sy gees, dis nie meer daar nie. Mag die Here ook in jou lewe jou volkome herstel in hierdie tyd. Ek glo die Here is besig, en ek sien dit, dat die Here is besig om amazing goed in soveel mense se lewens te doen. Want God is besig om sy gees uit te stort op alle vlees. Hy salf mense, hy bekragtig mense, want die koninkryk moet uitgebrei word. Vat jy ook die verantwoordelikheid om te sien? Kan jy onthou, toe Kain en Abel ook Kain totaal verval het, en sy verhouding met sy broer so skadelik was, dat hy hom doodgemaak het. Maar God het vir Kain gevra, of vir hom gesê, sonde lê en loer voor jou, maar jy moet waak daaroor, jy moet daaroor heers. En baie keer het ook God se mense nie baie keer geheers oor die aanslag wat die vyand teen hulle gebring het nie. En baie keer het mense geval, en ek glo die Here is besig om mense op te tel in hierdie tyd. En dat hy mense toerus om hulle in te bring. Een van ons gemeentelede het regtig in sy hart 'n paar keer al regtig die nood en die behoefte gevoel om mense te gaan raak wat nie meer in hulle verhouding met die Here is op die plek waar hulle moet wees en waar hulle was nie. Kan ek vir u vra, vat u ook daardie uitdaging? Sê Here, ek sal beskikbaar wees om herstel te bring. Die volgende waarheid gaan oor hierdie seun wat al die tyd in die huis was. Die seun wat nie bly was dat sy broer terug is nie. Die seun wat baie kwaad was toe sy pa opdrag gegee het dat die vetgemaakte kalf voorberei moes word en dat die ete voorberei moes word en dat hierdie groot vasgemaak word van sy broer. Hierdie seun wat al die tyd daar was. En hierdie seun se situasie is amper meer hartseer. Is amper erger. Want jy sien, hy's in die huis. Hy het alles van die pa, het hy al die tyd gehad. Hy het al die rykdom het hy van sy pa geniet. Hy het al die voordele geniet. Maar dit blyk baie duidelik uit hierdie gedeelte uit, dat hierdie seun was iemand wat nog nie besef het dat hy's erfgenaam nie. Is iemand wat geen verhouding met sy pa gehad het nie. Iemand wat eintlik geopereer het en opgetree het soos maar van die ander diensknegte, wat maar net soos hulle was. Hy het nie intimiteit gehad met sy pa nie, hy het nie voortdurend sy pa se teenwoordigheid gekom nie. Hy het blyk baie duidelik nie voortdurend met sy pa gepraat en gehoor dat die pa met hom praat nie. Hy het ook nie saam met sy pa begin verantwoordelikheid vat vir sy pa se saak en vir sy pa se eiendom en vir alles wat aan sy pa behoort het, wat baie duidelik iemand was wat baie gehad het. Hy het dit nie beleef nie, daar was nie intimiteit met sy pa nie, hy was erfgenaam, maar hy het nog nie daardie plek begin inneem nie. En dit blyk baie duidelik dat sy pa ook toe nog nie aan hom sekere verantwoordelikhede kon oorgee nie. Hy was die een wat geen vreugde geken het nie. Hy het nie besef wat hy gehad het in die huis van sy pa nie. En Galasiërs 4 praat van hierdie selfde waarheid. Hy sê, maar ek sê, solank as die erfgenaam 'n kind is, verskil hy niks van 'n dienskneg nie. Al is hy heer van alles. Dis hier in Galasiërs 4 vanaf vers 1 tot 7. Solank 'n erfgenaam 'n kind is, verskil hy niks van die dienskneg, al is hy heer van alles. Maar hy staan onder voogde
en bestuurders tot op die tyd tevore deur die Vader bepaal. So was ons ook, toe ons kinders was, in diensbaarheid onder die eerste beginsels van die wêreld. Maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet is los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. En hoor wat sê die woord, dan is so mooi. En omdat julle kinders is, het God die gees van sy seun in julle harte uitgestuur, en hy roep, Abba Vader. Daarom is jy nie meer dienskneg nie, maar kind. En as jy kind is, dan ook erfgenaam van God deur Christus. Halleluja. Is dit nie mooi nie? Dis duidelik presies wat hy hier sê. Hy sê, solank 'n kind wat erfgenaam is, solank hy nog steeds net kind is, nog nie gegroei het tot volwassenheid in Christus, terwyl hier die kind nog net kind is, en nog nie op die plek is dat hy verantwoordelikheid vat as volwassene, en dat hy kom tot op 'n plek van dat hy toegerus is om verantwoordelikheid te vat vir die pa se eiendom en vir die koninkryk van sy pa. Terwyl hy daar is hy nog maar, al is hy erfgenaam, is hy net soos 'n dienskneg, en beleef hy nie alles wat daar nou sê die woord van die Here. En dit is so mooi. Hy sê, omdat julle kinders is, het God sy gees in julle harte uitgestort. En hy roep die Heilige Gees se werking in die kind van God se hart, roep uit, Abba Vader. Heilige Gees, met ander woorde, Heilige Gees, werking in die kind van God se lewe, bring intimiteit. Hierdie woord Abba Vader is ook 'n term van Vader, maar dit is nader. Dis nie ver nie, dis amper die term van, is my pa. Hy's my pa, ek ken hom. Ek ken sy stem. Ek ken sy inspraak in my lewe. Ek beleef sy liefde. Ek beleef sy krag. Ek beleef sy heerlikheid. Ek beleef dit wat hy in my lewe doen. En dan sê die woord van die Here, dat hierdie mens is die mens wat hierdie intimiteit met Vader belewe. Paulus skryf ook in Romeine hoofstuk 8, miskien moet ek net ook vinnig soontoe gaan. Hoofstuk 8 van Romeine praat hy van hierdie selfde waarheid. Hy sê, dis so mooi. Hy sê, want almal wat deur die Gees van God gelei word, hulle is seuns van God. Dis hulle wat nie meer kinders is nie. Dis hulle wat seuns is, wat gegroei het in hulle verhouding met die Here. Dis hulle wat intimiteit met die Vader beleef. Dis hulle wat sy inspraak in hulle harte belewe. Dis hulle wat nabyheid aan die Vader, sy krag, sy heerlikheid belewe. Hy sê, julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. Is dit nie mooi nie? Hy sê, dis hier dieselfde wat die woord daar skryf in Galasiërs. Hy sê, julle het nie ontvang 'n gees van slawerny. En hierdie gees van slawerny gaan oor 'n slaaf van sonde. En 'n mens wat slaaf is van sonde, wat bang is, wat vrees vir die toekoms. En soveel mense leef met vrese vir die toekoms en vrees vir dit wat voorlê, dit wat die toekoms inhou. Soveel mense leef met spanning en leef sonder vreugde. Dis niks daarin wat die woord sê, maar julle het ontvang die gees van aanneming, die Heilige Gees, wat hier die aanneming tot seuns, dat 'n mens kom op 'n plek van om die volheid in te gaan wat Vader vir jou bedoel, om erfgenaam te word. En hy sê, dis so mooi, hy sê die Gees self getuig saam met ons gees, dat ons seuns van God is. Die ou vertaling sê kinders van God, maar die Griekse woord huios beteken seuns van God, mense wat erfporsie in besit neem, mense wat die leiding van die Heilige Gees hoor, mense wat die krag van God in hulle lewens kry. En hy sê, as ons kinders is, seuns is, dan ook erfgename van God, en mede-erfgename met Christus. Hy sê, as ons naamlik saam met hom ly, sal ons ook saam met hom verheerlik word. Met ander woorde, hulle wat dit belewe, gaan nie vrygestel word van moeilikheid nie, gaan nie vrygestel word van goed wat verkeerd loop nie.
as ons saam met hom, en ek dank die Here, dat 'n kind van God dit kan belewe. Hy sê, as ons saam met hom ly, sal ons ook saam met hom verheerlik word. Wat dit beteken, as ek en jy deur moeilike tye, krisistye, saam met hom deur daardie tye deurgaan, deur die krag van sy gees in daardie tye te belewe, dan ervaar ons, halleluja, dat ons saam met hom sy heerlikheid ervaar, oorwinning belewe, deur die krag van God wat in ons werk. En mense wat belewe, Here, alles wat U in U woord beloof, alles wat my deel is, begin waar word in my lewe deur die krag van die Gees. Hierdie mens is die mens wat die stem van die Vader hoor, die stem van die Seun hoor, wat die inspraak van Heilige Gees belewe, en dat jy ervaar dat die Here op jou hart lê om op te tree, die Here op jou hart lê om iets te doen, 'n mens wat belewe, ek gaan nie maar net voort en is maar net deel van hierdie koninkryk van God en daar gebeur niks in my lewe nie, maar 'n mens wat die krag van God ken en weet as die Here praat. Glo jy dit? Dank God dat hy met mense praat en sy seuns en dogters wat sy inspraak belewe, as hulle gehoorsaam is aan die koning, dan beleef hulle die uitkoms wat die Here gee, wat hy mense se lewens doen, die oorwinning wat hulle sal belewe, vanuit mense wat gehoorsaam is en doen wat hy sê. Die Here sê dat hy, die Heilige Gees, sal hom verheerlik, want hy alles wat hy hoor, sal hy met ons deel, en hy sal, wat in sy hart is, sal hy met ons deel, en die Vader sal verheerlik word deur ons gehoorsaamheid. Die woord is baie duidelik daaroor, dat hierdie mens, sal ook 'n feeskleed aan hê, 'n feeskleed van geregtigheid, dat 'n mens in die regte verhouding met die Vader staan, waar jy sy stem hoor, waar jy belewe dat hy op jou hart lê wat om te doen, waar jy belewe dat jy optree in dit wat reg is, dit wat God se wil is, dat jy dit kan uitleef tot eer van die Here. En weet jy, die aanslag sal kom, maar jy sal triomfeer te midde van elke aanslag wat daar teen jou kom. Teen elke aanslag sal jy triomfeer. Kind van God, die Here wil deur sy Gees mense vat van om baba te wees in Christus, tot mense wat verantwoordelikheid begin vat in die koninkryk. Mense wat sê, Here, U koninkryk is ook my saak. Vader, terwyl ek U koninkryk soek, los ek dit nie net vir ander nie. Ek vat verantwoordelikheid. Dankie dat U met my praat, dankie dat ek gehoorsaam kan wees. En weet U wat? Hierdie ding is so waar, as ons saam met hom ly, sal ons saam met hom verheerlik word. Die afgelope tyd het ek so 'n aanslag teen my gesondheid. Vanoggend is nou 'n rukkie wat dit nie lekker is nie. Maar ek weet, in al hierdie goed is ek meer as 'n oorwinnaar. Vanoggend was ek vroeër so swak, sleg gevoel, nie goed gevoel nie. Ek noem dit toe vir Anita, dat ek voel nie goed nie. En ons het saam gebid, en sy het my gebid, my gesalf, en dank die Here, dat hy het my opgerig. As dit nie was vir sy aanraking nie, sou ek nie die woord kon bring vir U vanmôre nie. Ek dank God, hoor jy wat ek sê, dat as ons saam met hom deur ons moeilike tye gaan, sal ons ook saam met hom sy heerlikheid ervaar. En deur sy heerlikheid sal ons triomfeer. Elke aanslag wat daar teen jou kom, wil die vyand probeer om jou vreugde te beroof. Maar mense wat lewe in hierdie krag van die Heilige Gees, hulle wat die Gees ontvang, wat uitroep, Abba Vader, Vader se nabyheid belewe dat jy sit op die skoot van jou Pa, jou hemelse Pa, jy beleef sy nabyheid, jy ervaar sy inspraak. Daardie mense wat belewe. Hoor jy wat, ek ken nie Jesaja 61, dis my so mooi. Jesaja 61 is die gedeelte wat praat van die Messias, wanneer die Messias gaan kom. En hy sê, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die blye boodskap te bring. En dan praat Jesaja 61 van hulle, wat geraak word deur die Messias, Christus Jesus se bediening, deur die salwing van die Gees op die Messias. En die woord sê, vir hulle sal gegee word
vreugdeolie vir treurigheid. 'n Gewaad van lof vir 'n verslae gees. Hulle sal wees mense wat eikebome word van geregtigheid. Mense met ander woorde wat vas staan. Mense wat nie rondgegooi word deur die goed wat om ons verkeerd gaan nie. Maar mense wat vas staan omdat hulle geanker is in die rots van die eeue, Jesus Christus. En hulle sal simbole wees van mense wat die seën van die Here wegdra. Mense wat vas staan in die Here. Mense wat 'n getuienis uitdra van God se goedheid. En mense by wie jy sal hoor, die Here het weer oorwinning gegee. Die Here het weer getriomfeer. Mense na wie ander mense sal opkyk en sê, ek soek dit ook wat daai een in sy lewe het. Ek soek ook daardie vreugde. Ek soek ook daardie vrede. Ek soek ook daardie gesindheid van Christus. Ek soek ook om so met die liefde van God te kan lewe, soos daardie persoon. En die woord sê, dit is hulle wat dit sal belewe. Nou is dit so mooi. Ja, dit vreugdeolie vir treurigheid, gewaad van lof vir 'n verslae gees. En dan sê Jesaja 61, dat hulle wat so lewe, wat hier die heerlikheid van die Messias, die gesalfde een, sy krag en sy volheid ervaar, hulle sal die puinhope weer opbou. God sal hulle gebruik om ander mense wat wrakke is te herstel. Hy sal hulle gebruik om vir mense boodskap van hoop te gee. 'n Boodskap van daar's antwoord in Christus. Daar is uitkoms in Christus. Net toe ons was eergister Johannesburg toe en gister teruggekom met my skoonpa se 90ste verjaarsdag. Ag, en is amazing. Sy lewe is regtig amazing. Ek ken hom, baie van julle ken Anita se pa. En hy het op die 8ste nou het hy 90 geword. En sy lewe is juis 'n toonbeeld, 'n sigbare toonbeeld van 'n mens op wie die seën van God rus. Gesond, regtig gesond. Hy ry op 90 van Johannesburg na ons toe met sy kar en hy kom kuier vir ons in. Hy's aan die gang en hy bedien elke Sondag by die ouer huis waar hy is, bedien hy daar in die saal, bedien hy die woord van die Here. En weet jy wat, dis nie natural nie, dis goddelik. Dis krag van die Here. Maar wat ek wil sê, toe ons terugkom, gister toe sien ek weer, ek dink dis in die omgewing daar van Kinross of Devon, in daai area. Het jy al gesien so teen die kant van die pad, so op die N17 is daar sulke rotse, waarop daar, dit sal al jare daar. Jesus is the answer. En toe ek daar verby ry, toe sê ek van Anita, wow, hierdie bewoording staan al baie jare hier. En ek verklaar dit saam met wie dit ook al daar gesit het. Jesus is nog steeds die antwoord. Ongeag wat die probleem is in 'n mens se lewe. Ongeag wat die krisis is waardeur mens gaan. Ongeag hoe ver 'n mens ook van God af is. Ongeag of daardie mens nie die Here ken nie. Ongeag of daardie mens geen verhouding met God het nie. Of watter probleem mens ook al mag deurgaan. Jesus is nog steeds die antwoord. En ek dank die Here dat ons hom kan verkondig. Hierdie mense wat hierdie heerlikheid ontvang het, die gees van aanneming tot kinders, en dit gaan juis oor dat deur die gees van die Here dat mense opstaan, hulle posisie in die koninkryk begin inneem, verantwoordelikheid begin vat vir die koninkryk. Mense wat sê, dis nie net God se saak nie, dis my saak, ek koop in op die koninkryk, ek wil sien dat die koninkryk uitgebrei word. Kan jy onthou dat die Here gesê het, die koninkryk van God kom nie met sigbare tekens nie, die koninkryk is in die harte van mense. Mense wat wil sien, dat die koninkryk van God in meer mense se harte gestalte kry, meer mense se lewens geraak word deur die heerlikheid van die Here, en mense wat besef, Here, sonder U kan ek niks doen nie. En dis regtig so, wanneer 'n mens nou al deur moeilikheid gegaan het, wat dit ook al mag wees, krisis op watter gebied ook al, onder andere, in my geval, gesondheidsgoeder. Wanneer 'n mens deur dit gegaan het, dan besef jy, Here, sonder U heerlikheid gaan ek dit nooit maak nie. Maar dankie Here, dat vanweë U heerlikheid,
Dankie Heilige Gees van wie U salwing. Dankie dat U toerus. Dankie Here dat ek kan uitroep ook Abba Vader. Vader, dankie dat ek naby aan U kan wees. Dankie dat ek U stem kan ken. Dankie dat ek U inspraak kan belewe. Ek loof die Here vir mense, al meer mense wat sê ek wil hoor wat die Here sê. Ek wil hoor hoe hy my lei deur sy Gees. Ek wil verantwoordelikheid vat. En in hierdie tyd doen die Here dit al meer. Hierdie mense beleef die krag van God in hulle lewens. Hulle beleef dat die Here in hulle lewens begin nuwe dinge vir hulle openbaar uit die woord uit. Mense wat, as hulle die woord lees, dan begin hulle dit deel maak van hulle denkpatrone. Kan jy onthou, Dawid het gesê, ek het U woord in my hart gebere, dat ek teen U nie sal sondig. Die Here het ook gesê, ek sal die Heilige Gees stuur, en hy sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê. En ek dank die Here dat die Heilige Gees dit doen, dat hy sy woord wakker maak in ons harte, sy woord in ons harte laat lewe. Ek bid dat elkeen van ons vol van die woord sal wees. As jy gaan kyk na mense wat deur God powerfully gebruik word, in die krag van die Heilige Gees begin lewe, is dit ook mense wat die woord ernstig opneem. Wat die woord oordink, wat die woord bepeins, wat die woord memoriseer, wat die woord kan, in wie die woord lewe, wat die woord kan verklaar, teenoor mense wat, jy sien daar is maar een waarheid, en dis die woord. Daar is nie nog 'n waarheid nie. Dit maak nie saak wat die omstandighede is nie. Die woord staan bo die omstandigheid. Omstandighede kan verander. Situasie kan verander, maar God se woord verander nooit nie. Sy woord bly staan tot in ewigheid. En 'n mens wat verantwoordelikheid vat vir die koninkryk is 'n mens wat sê, Here, ek wil nie maar met my denke aangaan nie, ek wil nie maar goed belewe soos ek gedink het in die verlede. Here, ek wil kom in die woord, ek wil U woord in my, en ek loof God vir mense in wie die woord lewe. Mense wat toegerus word, wat hulle self toerus met die woord, wat die woord met ander mense deel, en dit gebeur al meer. Ek sien dat mense op plekke, by werke ook, woord begin deel met mense daar, en mense se lewens word geraak, deur mense wat verantwoordelik. Efesiërs 3 vers 20 sê, en aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Wow. So die woord sê, God is in staat om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink. Maar die woord sê ook, dis vanweë en volgens die krag wat in ons werk. Wat iets sê van hierdie wat God doen ver bo wat ons bid of dink, doen hy ook deur mense in wie sy krag werk. Sy krag wat geopenbaar word in mense se lewens. Sy krag wat uitgestort word in die harte van mense. Die Here sal dit doen. Hy sal red, hy sal gesond maak. Hy sal mense herstel. Ja, hy sal die pynhope opbou van hulle wat so stikkend is en wat so gebroken is, deur sy krag wat in ons werk. En ek dank die Here dat al meer mense daardie verantwoordelikheid begin vat, van Here, U koninkryk is ook my koninkryk. Dankie dat ek U op U woord kan neem. Dankie Here dat ek in U diens kan staan. Dankie Vader, dat U ook my vul met U Gees, Here, tot oorlopends toe vul met U Gees. Here, dankie dat U vir my ook gee die Gees van aanneming tot seun, deur wie ek roep, Abba Vader. Dankie dat ek daarom erfgenaam kan wees, erfgenaam saam met Christus, mede-erfgenaam met die Here. Dank die Here vir wat hy doen deur sy Gees. Aan hom die lof en die eer. Ek bid dat die salwing van die Gees van God swaar op elkeen se hart en lewe sal rus. Dat sy heerlikheid elkeen se deel sal wees, net meer en meer. Ek is so dankbaar vir wat die Here gedoen het vanoggend in my lewe. Ek sou nie hier kon staan as dit nie was vir die aanraking van God nie. En ek weet nie wat, ek ken nie almal van die omstandighede nie. Die omstandighede is dalk nie altyd so lekker nie. Jy gaan deur moeilike tye. Die Here sê as ons saam met hom deur tye van lyding gaan, dan sal ons ook saam met hom verheerlik word. Deur sy krag gedra word in tye wanneer dit nie maklik is nie, sal ons ook sy heerlikheid ervaar en jy sal oorwin. En jy sal 'n nuwe getuienis hê van dit wat God weer eens in jou lewe gedoen het. En hoe jy
jouselfde situasie wat die vyand probeer tot skade, dat die Here dit verander in 'n getuienis en 'n toerusting in jou lewe. Glo jy dat God alle dinge ten goeie laat meewerk? Ja, ook die goed wat op hierdie stadium nie goed is nie, dat die Here ook vir jou 'n getuienis sal gee van, die Here het jou gewys hoe om dit te hanteer. Die Here het jou gewys wat om te doen in daardie omstandighede. As jy nie deur dit gegaan het nie, sou jy nie genoeg wysheid gehad het om so 'n situasie te hanteer. Jy moes deur dit gaan, want Vader moes vir jou wysheid gee om dit te hanteer. En jy sit agterna met 'n getuienis van ek het oorwin, saam met die Here. Hy het vir my wysheid gegee, hy het ook vir my die krag gegee om dit. En baie keer van die goed wat ons deurgaan, verander nie net oornag nie. Baie van die goed wat ons deurgaan, vat langer. En dis net die krag van die Here wat 'n mens deurdra, deur elkeen van daai krisisse. Maar dank God, die kind van God kan verwag dat daar oorwinning sal wees. Hoekom? Die woord sê baie duidelik, in al hierdie goed, meer as oorwinnaars. Deur die liefde van Christus sal jy triomfeer. Ek bid die Here se salwing op mense. Ek bid dat sy heerlikheid jou deel sal wees. Ek bid dat die Here ons sal verander van heerlikheid na heerlikheid. En dat die beeld van Christus in mense se lewens net sal begin wys. Mense God se liefde sal ervaar in jou lewe, dat hulle sal ervaar dat God praat as jy praat. Dat hulle sal belewe, my lewe verander, want ek was met hierdie kind van God te doen. Ja, dit wat teen jou kom, ek wil vir jou vra, kyk by die omstandighede verby, sien die koning raak, hou julle oë gefestig op hom. Sê die woord, ons leidsman en die volëinder van ons geloof. Daar's soveel goed wat verkeerd gaan in hierdie tyd. Stem jy saam? Soveel goed wat nie ideaal is nie. En dank die Here dat God bly getrou. Sy genade is nog altyd genoeg. As ek kyk na Paulus en alles wat hy deurgegaan het, en dat hy meer moeilikheid as ons almal gehad het. So mens kyk na dit en die Here sê vir my, genade is vir jou genoeg. Dan sê die Here ook vir jou en my, sy genade is vir jou en my ook genoeg. En sy krag word in swakheid volbring. In ons swakheid kan ons verklaar, Here, dankie dat ek afhanklik is van U. My krag, my vermoë is nie goed genoeg nie, maar dankie dat ek afhanklik kan wees van U. En ek bid, kind van God, dat jy waarlik waar sal belewe dat jy erfporsie van die Here begin verantwoordelikheid vat oor die erfporsie wat die Here vir jou gee. En dat hy sy koninkryk uitbrei deur jou lewe. Dat jy ervaar die gees van God wat jou sy vreugde laat ervaar. Ja, deel daarvan, van hierdie erfporsie die Here is nie net dat ons verantwoordelikheid vat vir dit wat die Here vir ons roep nie, maar dat die kind van God ook vreugde ervaar in die Here. Mense vol van blydskap, want die vrug van die gees is nog steeds onder andere vreugde in die Here. Blydskap van God, die kind van God se lewe. Ek dank die Here. Dank hom vir sy goedheid, ek dank hom vir sy genade, sy trou en sy barmhartigheid. Ek self het die Here verskriklik nodig in hierdie tyd. En ek weet, ek sal weer oorwin in elke aanslag. En jy ook sal oorwin deur die krag van God wat in jou woon en in jou werk. Ek wil U vra om voor die troon van die koning net op te staan vanmôre. Kom ons staan op en sê, Here, dankie dat ons erfgename is. Erfgename van God, mede-erfgename van Christus. Dankie Vader dat ons nie meer kind hoef te wees wat nie weet wat om te doen en nie meer kind wat nie die stem van die Vader hoor, maar mense wat die stem van die Gees hoor, mense wat die vreugde van die Here ken. Dankie Here dat U deur U Gees, dankie dat U ons vul, dankie dat U ons salf, Heilige Gees, dankie vir U heerlikheid. Dankie vir U krag, dankie vir U volheid. Dankie Here dat vanweë U heerlikheid is daar oorwinning. Dankie Here dat U mense herstel, ook wat vanmôre belewe dalk. Hulle is nie waar U wil hê hulle moet wees nie. Dankie Here dat U mense herstel en dat U sê, ek wil jou teen my vasdruk. Ek wil weer vir jou 'n feeskleed aantrek. Ek wil weer vir jou my vreugde herstel in jou lewe. Ek dank U Here dat ons vanmôre kan bly wees in die koning van alle konings en dat ons kan juig omdat U lewe, Here. En dat ons vanmôre kan belewe, Here, deur U Gees. Here, kom vul ons tot oorlopends toe vol. Here, kom vul ons. Dankie vir wat U doen.
in harte. Dankie Here vir wat U doen in ons lewens. Aanbiddelik is die koning van ons harte. Aanbiddelik is U, o Here. We praise You, Lord. Halleluja. Groot is U koning Jesus. Thank You, Lord. Thank You, Lord. Ek wil vra dat ons daar die koortjie gaan sing. More love, more power, more of You in my life. As jy dit net daar kan kry, Michelle, asseblief. More love, more of Your power, Lord, more of You in my life, and I will worship You, Lord, with all of my heart. I will worship You, Lord. Yes, with all of my mind. I will worship You with all of my strength, Lord. Yes, more love, more of You, Lord, in my life, Lord Jesus. Thank You, Lord. We praise You. We glorify You, Lord. Dankie, Here. Thank You, Lord. More love, more power, more of You in my life. More love, more power, more of You in my life. And I will work more love, more power, more of You in my life. Worship You with all of my heart, and I will worship You with all of my mind, and I will worship You with all of my strength, for You are my Lord. You are my Lord. More love, oh thank You, Lord. More power, more of You in my life. More love, more power, more of You in my life. And I will worship You with all of my mind, and I will worship You with all of my mind, and I will worship You with all of my strength, for You are my Lord. Lord, You are my Lord, and I will worship You with all of my heart, and I will worship You. Worship You with all of my strength, for You are my Lord. Lord, You are my Lord. Oh, thank You, Jesus. I will, my Lord. You are my Lord. Oh, thank You, Lord. We praise You. We praise You.
prys die Here. Halleluja. Die Here is so wonderlik teenwoordig. Ons prys hom. Sy salwing is hier, sy heerlikheid is hier, wat hy mense se lewens uitstort, wat hy in harte lewens werk, en ek beleef die Here wil herstel ook gee vir mense wat dit vanmôre nodig het. As jy vanmôre sê, Here, ek verlang daardie volkome herstel, Here, ek het self, het ek stikkend, en Here, ek het self, het ek seer, maar dankie Here, dat U vir my 'n feeskleed aantrek. Dankie Here, dat U my volkome herstel. Here, en ek vat vanmôre alles wat U bring, wil doen in my lewe, Here, ontvang ek, sodat ek ook 'n getuie kan wees van U krag, van U liefde, van U genade. As daar enigeen was wat dit wil sê vanmôre, Here, I need you. Here, ek het U so nodig om hierdie herstel in my lewe te bring. Here, ek het regtig U nodig. Dan wil ek U vra dat U daar, miskien waar U staan, steek jou hand uit na die Here. Hy ken jou. Hy ken jou. Dankie Koning Jesus. Dankie Here vir die herstel wat U gee. Oh, thank you Lord, I praise you. And I glorify you Lord. Dankie Here. Oh Lord, Here, net U kan hierdie gebrokenheid herstel. Here, net U kan hierdie seer wat mense deurgegaan het. Here, net U kan daardie seer wegneem. Net U kan genesing gee, Here. En ek dank U, Here Koning, dat dieselfde goed, Here, wat ons deurgegaan het, wat die vyand bedoel het tot skade, Here, dat die oorwinning wat U gee, die genesing wat U gee, Here, dat dit 'n getuienis bring van die grootheid van ons God, die grootheid van die koning van alle konings. Ek dank U, Here, dank U dat U vir mense ook sê, vanmôre, ek beleef dit, U sê dit, Here, gee geen ag op die vorige dinge nie. Ek maak iets nuuts. Ek doen 'n nuwe ding in jou lewe. Die ou dinge gaan verby. Alles word nuut. Die Here sê, kyk nie weer terug nie. Strek jou uit na dit wat voor lê. Dankie Here vir die herstel wat U gee. Dankie vir genesing. Here, dankie dat ons in onsself ook oorwinning kan vat in die naam van die Here. En sê, Here, in U naam sal ek opstaan. In U naam sal ek triomfeer, Here. Dankie vir die genesing wat U gee. Dankie Here, dat U vir mense weer 'n feeskleed aantrek. Here, dankie dat U vreugde herstel. U woord sê dat U herstel die vreugde van U heil. Here, herstel U in ons lewens. En dat ons kan sê, die Here saam met die koning het ek oorwin. Dankie Here vir genesing. Dankie Here vir vreugde. U woord sê vreugdeolie vir treurigheid. 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees. Ja, dankie Here, die pyle wat die vyand ook uitgestuur het om ons seer te maak. Dankie Here dat dit afgebreek word in hierdie môre. En dat ons weer die skuld van die geloof kan optel, wat die vurige pyle van die bose uitblus. En dat ons sal kan sê, in geloof sal ek oorwin. In geloof triomfeer ek saam met Christus. Ek dank U Here vir U hand op mense se lewens. Dankie Heilige Gees vir U salwing. Ons prys U naam, o Here. Halleluja. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. We glorify you. We praise you. Dankie, Here, vir wat U ook doen deur U Gees en toerusting, Here, dat ons seuns en dogters kan wees, Here, vol van die Gees. Here, om verantwoordelikheid te vat vir die uitbreiding van die koninkryk. Dankie, Here, dat ons getuienis nie sal stil wees nie. U het gesê ons sal oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuienis. Ek dank U daarvoor, Here. Dankie vir U salwing, Heilige Gees. Ons prys U. Ons aanbid U. Dankie, Here. Halleluja. Halleluja. Loof die koning. Prys God. Thank you, Jesus. Halleluja. Die Here seën jou. Die Here seën jou op elke gebied met alle geestelike seëninge in die hemele wat hier op die aarde sal belewe in Christus. Sy seën op jou, sy salwing op jou, sy heerlikheid jou deel. Ons gaan afsluit met 'n slotkoorvers. En terwyl ons dit sing, gaan ons offergawes en ons tiendes gee vir die Here, met blydskap vir die koning gee. Ons dank die Here dat ons dit kan doen, met vreugde voor ons koning. Dankie Jesus, ons loof U Here. We praise you, Lord.
van die wat nog nie 'n foto geneem het nie, gaan neem asseblief. Ons vra net R5, dit gaan ook na die kas toe. So, ondersteun daar asseblief, en in die boekkamer is daar heerlike eetgoed. Papa, as jy nog nie vir die mamma ietsie gekoop het nie, daar's fudge, daar's lekker crunchy koekies, daar's popcorn, balle, daar's sweeties, daar's boeke, daar's soveel, so gaan maak het raai daar asseblief. Seën vir u. Meinhard gaan ook nou staan daar by die toonbank met die kaartjies vir die manne ontbyt. Manne moet dit nie misloop nie, kry gerus by Meinhard 'n kaartjie. Hy gaan nou by die toonbank staan. Baie dankie. Thank you, Lord. We praise you, Lord. Hallelujah.